I never thought that I would ever see the day when every single chain would break, or hear the voice of heaven call my name. Then Christ came, changing everything. He took my sin and shame away. Goeiedag en hartlik welkom by Alles Uniek. My naam is Henriette en dit is lekker om weer soos ouer gewoonte elke donderdag ook saam met jou te kuier en ons luister na die liefdesbriewe van God. Ek noem dit die liefdesbriewe. Dit klink vir my soos 'n liefdesbrief aan ons uit die hart en pen van Shani Wessels. En Shani gesels hierdie week oor daardie spesiale paar hakskoene. Of sal ek sê, in die meeste vrouens se gevalle meer as een paar. Jy is miskien nou nie 'n hakskoene vrou nie, maar dit geld ook vir jou, want ergens, ek dink elke vrou ergens in haar lewe het 'n paar hakskoene gedra. En ons het al 'n paar skoene al in ons lewe aangehad wat ons laat voel het ons is die mooiste vrou op die planeet. Ons voel goed en ons voel waardevol. En ons vergeet soms hoe God ons sien, sonder hierdie extras. Ons het altyd baie dikwels iets nodig om ons te laat voel ons is in beheer of ons voel goed genoeg, waardevol genoeg. Maar God sien jou reeds as perfek. En ek wil jou vandag en hierdie week aanmoedig om, maak nie saak hoe jou omstandighede lyk nie. Kyk na die vrou in die spieël en onthou, hoe voel die vrou in die hakskoene? En dan onthou jy hoe God jou sien. Jy is sy dogter en hy het jou by jou naam geroep. En geen omstandighede in jou lewe is vir hom te groot of te moeilik om te hanteer nie. Die skepper van die heelal is reg om jou omstandighede te verander. Hy is reg en gereed om jou op te tel. En ek wil jou aanmoedig, dogter van die Allerhoogste, lig op jou kop, lig daardie ken, kyk die wêreld in die oë en sê, met my God loop ek 'n bende storm, met my God spring ek oor 'n muur. Mag jy as dogter van God sy Heilige Gees stem in jou binneste hoor en toelaat dat hy jou sal lei om te doen wat sy wil is binne in hierdie storm. Onthou net dat in hierdie storms ons baie dikwels die wonderwerke raak sien en die oorwinning so mooi uitstaan en ons daarna kan getuig wat God kom doen het. Maar ons moet deur die storm. Jy is nie alleen nie. God is daar en hy dra jou. So lig daar die ken. Kyk die wêreld in die oë. En natuurlik, trek aan daardie hakskoene, want dit is tyd dat jy as 'n oorwinnaar sal uitstap. As 'n oorwinnaar sal stap in die naam van Jesus Christus. Jy is nie alleen nie en jy is waardevol. Geniet dan ook hierdie week se skrywe saam met my. Mooi bly, tot volgende week. Daar is min dinge so lekker soos 'n nuwe paar hakke. 'n Skoen wat jou sommer laat mooier voel. Daai confidence heels, die perfect fit, kuitepopskoene. Jy voel jy kan dit enige plek dra. Dit het al so 'n paar keer met my gebeur waar ek na 'n troue toe gaan met mooi skoene, daai stilettos. Net om op pad in te sien, ek gaan moet loop op 'n grondpad. Jy weet, daai een vol klippies en ongelyke draaie. You know the one. Jy wens dan jy het 'n paar plat skoene in die kar. Net 'n wenk, ek vat nou plat skoene saam, net vir ingeval. Dit kan seer wees. Dit voel asof jou voet jou enkels aanval en pyn, maar ons doen dit. Stap met daai skoene asof dit die heel gemaklikste in die wêreld is. Jy kan later huil by die huis. Ek het onlangs daaraan gedink om te gaan shop vir nuwe skoene. Geestelike skoene. Ek wil inkopies doen op my knieë en die Here vra om my te help met hoe ek my geestelike skoene die pad gaan stap. Ek kan nie op my mooiste voel as ek snaaks loop oor 'n grondpad nie. En ek kan beslis nie beheer hê van my stappe as ek te groot is vir my skoene nie. Ek sê maar net. Stap met die regte skoene en meer as enige iets, stap daarin met God. Hy alleen kan jou lei en leer, maar jy gaan moet leer volg sonder om te huiwer. As jy huiwer, stamp jy dalk 'n klippie en jy kan jou hak afbreek. Maar jy gaan moet nader tot God. Jakobus 4 vers 8 sê, nader tot God en hy sal tot julle nader. Stap met integriteit, dogter van die Allerhoogste. Jy's mos 'n prinses. Walk in faith, stand in truth, live with purpose, but don't do it without Jesus. Alles aangaande jou moet in lyn kom met die woord van God. Be bold. Elke tree wat jy gee, is nader aan jou einde. Make it count. Johnny. Then Christ came.